Les nummer 2 is wees regverdig. Ek wil 'n bietjie iets sê oor daai woord. Ek wil ook dit uitbrei om te sê leef regverdig. Wees regverdig, leef regverdig. Ons lees in Genesis 6 vers 9, Noag was 'n hy was 'n regverdige man, nê? Nee? Onder sy tydgenote was hy onberispelik en hy het naby aan God geleef. Dat die Here ons sal seën, dat die Here ons harte sal aanraak, dat ons regverdig sal leef. En dat ons onder ons tydgenote, waar ons beweeg, dat ons bekend sal wees dat ons naby aan God leef. Amen. So, die woord regverdig in die Hebreeus soos wat dit daar gebruik word, sadik, om regverdig te wees, beteken 'n paar goed. Nee, jy gaan nie verras wees met die betekenis nie, maar ek gaan dit in elk geval vir jou gee dat jy net weet. Dit beteken to be righteous, upright, just, pertaining to being a person in accordance with a proper standard, innocent and guiltless. Dis basies wat dit beteken. Dis wat dit, so, en Noag was so 'n persoon, maar hy was terselfdertyd 'n gewone mens. Hy was 'n gewone mens soos ek en jy. Die Here roep ons. Die Here roep jou en hy roep my om regverdig te lewe en om naby aan hom te lewe. Swanepoel het 'n ruk terug gepreek, jy sal onthou, gesê, ek en jy moet so naby aan Jesus lewe, dat terwyl hy loop en sy sandale bring stof op, moet sy stof op ons val. Is my 'n pragtige illustrasie om te sê, dis hoe naby ek en jy, dis hoe naby ek en jy aan Jesus moet lewe, dat ons die heeltyd in sy stof is. Dat ons as te ware, as ons klaar gestap, die stof moet afskud en sê, dis hoe naby ek en die Here moet lewe. Maar hy het 'n buitengewone God gelewe, want sien, dis waar sy krag was. Dit was nie in homself nie, dit was in God. Nou kyk, kan ek vir julle regverdig in graad 2 taal gee? 'N paar van julle gaan dit dalk moet neerskryf. Regverdig beteken net om reg voor God te wees. Daai tzadik beteken om 'n proper standaard te hê. Nou wie bepaal die standaard? Wie bepaal die standaard? Wie bepaal die wetgewing van ons land? Die politieke party wat die dag gaan regeer is. Dis hoekom dit verskillend is van land tot land. Dis hoekom in baie lande is sekere goed onwettig en in ons land is dit wettig of onwettig of wat ook al. Maar sien, die landswette is nie ons standaard nie. God se wet is ons standaard. En ek wil reg voor God lewe. Amen. Sien, Noag het die Here gedien onder sy tydgenote en nou is die onus by my en jou. Die mense tussen wie ek en jy leef, is ons 007 agente vir die Here. Ons is lief vir die Here, maar tussen die wêreld leef ek nie so vir die Here dat hulle dit nou moet agterkom nie. Jy weet, as ek daarom met die werk is, ek wil daarom nou, hey, hulle moet weet ek is 'n nice ou, maar hulle moet daarom nou nie dink ek is 'n predikant of iets in my spaartyd nie. Jy weet, hulle moet, ek moet hulle altyd los dat hulle so effe wonder. Dit is wie Noag was nie. Dis nie wie die Here ons roep om te wees nie. Die Here roep my en jou om uit te staan in die generasie waarin ons lewe. En ouens, as die mense, as ek na jou werk toe kom en jy kom na, wel ek hoop die mense by my werk sal vir jou sê, nee, ek dink Johan is 'n Christen. Maar en dis die vraag wat ek moet vra, as ek by jou werk kom en ek vra jou kollegas, sal hulle kan sê jy leef die Here uit by die werk? Jy staan uit onder jou tydgenote. Dawid het gesê, skep in my 'n rein hart o Here, vernuwe my gees en maak my standvastig. En ek dink, daai is die plek waar ons moet wees. Ons moet God vrees en nie mense vrees nie. Ons moet God eerbied gee. En ons moet nie so lewe, dat ons so net tussen die mense ingaan en hulle nie eintlik kan weet waarvoor ons staan nie. En dis wat Noag gedoen het. Noag het uitgestaan. Hy het so uitgestaan dat God na die mens gekyk het en hy het Noag gesien en het gesê, hier's 'n man, hier's 'n man. Ek is spyt dat ek die hele wêreld gemaak het, maar hier's 'n man en ek gaan hom gebruik. En my gebed is so, daar waar jy nou sit en daar waar ek nou sit, dat in die Here Jesus, dat ek en jy so naby aan hom leef, dat as God daai besluit moes neem, dat hy na my en jou sal kyk en sê, hier's 'n regverdige, hier's 'n regverdige. Ek het eendag 'n preek gehoor, ek was op skool, so dit is 'n tienerboodskap, nee. En die ou het gesê, en dit was toevallig 'n tiener wat het gepreek, maar ek is seker hy het by sy predikant gekry, want geen tiener kan so kreatief wees. Ja, hulle kan. Weet, maar ek bedoel net, daai tyd het ek, was ek baie beïndruk. Hy het gesê, luister, elkeen van ons ry, as jy gelowig is en jy is lief vir die Here. Wie van julle is lief vir die Here? Sê bietjie amen. Ok, so as jy lief is vir die Here, dan ry jy met 'n fluorescent geel Volkswagen buggy of Beetle op die N1 op die verkeerde kant van die pad.
Nou, daai tyd het ons in Johannesburg gebly gery, en hy het gesê, jy ry Kaap toe, nou ry ons Johannesburg toe. Ok, denk jy dit gaan aandag trek? Ok, dit gaan aandag trek, en denk jy dan gaan mense vir jou hoeter blaas? Denk jy dan gaan konfrontasies langs die pad wees? Ek wil vir jou sê, in jou leven, as daar nie konfrontasies op jou pad is nie, en mense blaas nie vir jou hoeter nie, en mense is nie vies vir jou nie, dan is jy nie besig om Jesus uit te leef nie. Dis wie ek en jy is. En ek en jy moet versigtig wees, ja, maar allemaal doen het. As allemaal dit doen, is dit mos aanvaarbaar. Maar wat die mense doen, is nie my standaard nie. Tzadek, wie is my standaard? God is my standaard, en daar volgens leef ek. So, wees regverdig onder jou tydgenote. Die Here het ons geroep om in die generasie waar ons nou is vir die Here te leef.